Here are some more videos of the recent heavy rains in the Kouga and Gamtoos area. This video was sent to me by Kloof. You can find more of their videos on their Facebook page. Link is up in the top right hand corner. The rest of the video clips in this video was sent to me by my dad. He took it specially to upload it to YouTube. So I'll let him do the talking in the videos. Keep in mind that these clips were taken over the course of the last 2 days, so it doesn't necessarily feel like they follow each other, but they are in sequence. Hier in die Kouga het ons nou op YR kennis gekry dat dit gaan reën. Dit moes al harder gereën het hier by ons. Dit is so 'n sagte Kaapse reentjie. Ons het kennis gekry dat hier gaan vloede kom in die Kouga area, waarskuwings van vloede. Ons het nou al die afgelope 10, 12, 15 jaar droogte hierso en ons hoop maar dat dit so hard gaan reën soos wat die voorspelling sê. Dankie. Na die vorige video wat ek geneem het daar nou bykans 'n 80 mm reën geval en die wêreld lyk sommer mooier. Daar's intussen nou al oor 100 mm reën wat geval het, want die meter van 100 mm het oorgeloop. By hierdie plek waar hierdie damwater so staan, het ons, omdat dit moeilik is om hierdie water weg te kry, dat hierso is 'n pomp wat hierdie water net moet oor die hoogte stoot om hulle uit hierdie holte uit weg te kry. So staan hier damme water op baie plekke by lemoenbome. Die klein riviertjie op die plaas Tirok langs Waterwiel is gewoonlik net 'n droë rivierloopie met riete en nou het hier soveel water. Hierdie is die Grootrivier. Dit is die water wat van Steytlerwil se kant af kom. Dit het lekker gereën in Steytlerwil omgewing, plek tot so 100 mm op 'n plek. 'n Klein waterval hier sommer uit die berge uit en so kom allerlei water bymekaar. Hierdie is die samevloeiing van die twee riviere vanaf links kom die Kouga water daar om die draai, maar dis net stilstaan water wat opstoot, want daar kom niks oor die Kouga dam nie. En vanaf links kan 'n mens daar so in die donkerte net 'n kabbelinkie sien wat die water van die Karoo af saamvloei in die Gamtoos in. Hierdie is die pad na Kouga. Die drif is hier heeltemal onbegaanbaar. Die Kouga dam sal ons nou glad nie kan besoek nie, maar daar kom nog niks water oor die Kouga dam nie. Hy is tans nog onder 15% vol. En jy staan om 'n ruk en dophou, dan kom die water nog in en hy raak nog dieper en dieper. Gamtoos water wat nou gaan see toe en nie van baie nut vir die boere nie, want dit raak winter, die besproeiingbehoeftes is nou nie meer so hoog nie. Ons is meer in afwagting op die water wat na die Kouga toe gaan kom. Ons sal môre seker weet of die dam styg. Hierdie is Kokse plaas se drif. Ons het nog gisterand hier gestaan, toe die water nog nie oor hierdie drif gekom nie.
En dis nou 14 uur later en so loop die water nou hier. Die water kom baie vinniger in die rivier af as wat hy met 'n vloetjie van 2-3 maande teruggekom het, omdat die gate is alles voller, dis winter, die boere pomp nie meer so baie nou op die oomblik nie. En die water het hier in die omgewing geval en die klowe het die rivier se vlak self gelig voor die Karoo water van Karoo afgekom het. Nou wat 'n mens hier kan sien van die Karoo water, die Karoo water is nie rooi nie, hy het net so 'n ligbruin kleur in hom. Met ander woorde, hy het baie sag geval in die Karoo. Dis nie donderstorms nie, dis sagte Kaapse reëns wat op die grond geval het en hy het nie modder gemaak nie. Na Sondag se rondry en video's neem, het die reën nou opgehou, blou lig, helder lig, baie mooi dag. En hierdie is die slaailande waar die water, die slaai so versuip gestaan het in die lande. So probeer ons nou die laaste bietjie waters uittrek uit die land uit, om te kyk, kan ons hier 'n bietjie van die slaaiplantjies red nie, maar die slaai lyk sommer al beter. En hiermee sê ek groete na 'n lekker reën naweek vanaf die Gamtoos rivier. En die dorp Potensie. Totsiens.